Baie welkom by ons derde Pinksterdiens. Ons behandel die boek Openbaring met die tema Ek kom gou. Ons het donderdag begin met die tema rondom die wederkoms. Jesus wat sê ek kom weer, ek kom gou. Ons het vanoggend stilgestaan by die gemeente van Smyrna, een van die gemeentes aan wie Jesus sy briewe geskryf het. Dis 'n gemeente wat baie arm was, maar wat volhard het en hulle getrou het aan die Here Jesus en daarom 'n pryslied van hom ontvang het. Vanaand gaan ons stil staan by Laodicea, die lou warm gemeente wat die Here regtig op 'n baie skerp manier aanspreek. Wat die tema vir ons gee, bekeer julle. Wat 'n geweldige belangrike ding is wat ons in ons tyd moet hoor. Onthou die boek oor Openbaring wat jy kan aflaai by die webtuiste, dis gratis en verniet. Boek se naam is Ek kom gou. Daarin is baie meer geskrywe en kan jy vir jouself 'n bietjie instudeer in die boek Openbaring. En onthou die video wat jy telkens kan kyk by hierdie kanaal. Ek gee telkens op die kanaal se webtuiste die kode gee ek op die webtuiste. En as jy sommer nou terwyl jy kyk die rooi subscribe knoppie kan druk, dan sal jy altyd die kennis kry as daar iets is wat by hierdie kanaal verskyn. Kom ons begin met die fotum soos wat dit in Openbaring 1 vir ons gegee word. Van Johannes aan die gemeente in Somerstrand. Genade vir julle en vrede van hom wat is en wat was en wat kom en van die sewe geeste wat voor sy troon is. Kyk, hy kom met die wolke. Elke oog sal hom sien. Ook julle, hulle wat hom deurboor het en al die stamme van die aarde sal jammerlik oor hom huil. Ja, amen. Ons gaan twee liedere saam sing, lied 154 en 220. Kom nou te saam en met ons harte sing ons Here. Thank you.
Ek begin met die brief aan Philadelphia om as 'n kontras te dien met die gemeente van Laodicea. Philadelphia, alasier, vandag was bekend as 'n sentrum wat 'n groot rol gespeel het in die verspreiding van die Griekse taal en denke. Gelowiges het egter 'n gemeente gevorm wat op 'n veerkragtige manier die Christelike geloof versprei. Hulle sou spesifiek effektief raak in hulle bediening aan die Jode. Philadelphia het dieselfde tipe heidense omgewing gehad as al die ander gemeentes. Skermeer en god van die stad was Dionysos, die god van wyn. Daar was ook 'n tempel ter ere van keiser Tiberius, waarvan ons by Jesus se geboorte in Lukas 3 lees. En Philadelphia was dis 'n baie heidense omgewing. Die afgode en die keiseraanbidding het die publieke verbeelding gevorm. Maar die gemeente het hulle nie daardeur laat afskrik nie. Hulle het hulle aan die Here verbind en belangrik, elkeen in die gemeente, man en muis, by wyse van spreke, het hulle self aan die Here en aan sy woord verbind. En in sy brief aan Philadelphia sê die Here Jesus daar, dat ek die deure vir julle gaan oopsluit. Vir julle wat kies om gehoorsaam te wees aan my en wat almal eendragtig vir die evangelie daarvoor stry. Ek maak vir julle 'n deur oop wat julle baie effektief gaan maak in die omgewing waar julle is. En ons moet dit in konteks sien. Jesus gaan by die leerstellige, suiwer gemeente van Efese gaan hy verby. Want hulle het hulle eerste liefde verloor. Hulle moet eers tot inkeer kom voordat hulle weer deur die Here 'n oop deur gegee kan word. En hy gaan by die liberale Pergamum verby, want hulle het valse leerings toegelaat. Hulle sal 'n onderskeid moet maak tussen die wat die waarheid suiwer verkondig en die wat die waarheid nie suiwer verkondig nie, wat mense leer om nie aan die woord gehoorsaam te wees nie. En Jesus gaan ook verby aan die korrupte Tiatire, want hulle het in onsedelikheid verval en met hulle kan hy min uitrig, want hulle losbandigheid het hulle geestelike ore doof gemaak vir sy woord. En uiteraard gaan die Here by die dooie Sardes verby, want daar gaan niks aan nie. Wel, niks totdat hulle tot inkeer gekom het, want ons lees later in die geskiedenis dat hulle wonderlike werk gedoen het, veral met die biskop Mileto, wat met die Bybel gewerk het, soos ek in die tweede diens al iets hieroor gesê het. Die punt is, solank 'n gemeente verdeeldheid het oor die boodskap van die evangelie, kan daar geen effektiewe getuienis na buite vir hierdie wêreld wees nie. Diversiteit in standpunte oor die Bybel, diversiteite oor hoe mense aan die Here getrou moet lewe, diversiteit oor losbandigheid en wat in is en wat uit is in terme van moraliteit, is die dood in die pot vir 'n gemeente en 'n kerk. Net so seer is dit waar dat as 'n kerk wêreldgelykvormig lewe en die ideologie, die heersende ideologie van 'n kultuur of van 'n land of selfs van die wêreld, as dit die verbeelding vorm, dan kan so 'n gemeente nie geestelik vir die Here, dan is so 'n gemeente nie geestelik vir die Here bruikbaar. So gee vir die Here 'n arm gemeente wat trou bly aan die evangelie, so Smyrna, en hy kan hulle gebruik. Gee vir die Here 'n gehoorsame gemeente soos Philadelphia, en hy kan oop deure vir hulle gee vir die evangelie. En nou lees ons van 'n gemeente waar het nou regtig sleg gegaan het, die gemeente van Laodicea. Nou luister wat Jesus vir die gemeente sê. Skryf aan die engel van die gemeente in Laodicea. Dit sê hy, die Amen, die getroue en ware getuie, die begin van God se skepping. Ek ken jou dade, dat jy nie koud en ook nie warm is nie. Was jy maar koud of warm? Maar nou, omdat jy lou warm is, en nie warm of koud nie, staan ek op die punt om jou uit my mond te spoeg. Want jy sê, ek is ryk en skatryk, en het aan niks 'n behoefte nie. En jy weet nie dat jy ellendig en beklaanswaardig en arm en blind en naak is nie. Ek raai jou aan om van my goud te koop, wat deur vuur gesuiwer is, sodat jy ryk mag wees en wit klere dat jy jou kan aantrek sodat die skaamte van jou naaktheid nie aan die lig kom nie. En ook salf om aan jou oë te smeer dat jy kan sien. Die wat ek liefhet, bestraf en dissiplineer ek.
Wees steeds dan ywerig en bekeer julle. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan by hom en saam met hom 'n ete geniet en hy met my. Die een wat oorwin, sal ek gee om saam met my op my troon te sit, net soos ek ook oorwin het, en saam met my Vader op sy troon gaan sit het. Wie 'n oor het, moet luister na dit wat die Gees aan die gemeente sê. Die stad Laodicea is 250 jaar voor Christus gebou. Dit is die laaste stad op die antieke posroute van Klein-Asië en een van drie stede in die Lucas-vallei. Saam met Hierapolis, wat so 10 km noord van hulle was, en Colosse, wat so 16 km oos was. En Laodicea was so 65 km suidoos van Philadelphia. Nou, op 'n punt, so 600 na Christus, is Laodicea verwoes, en die stad is natuurlik vandag ruïnes, en daar is 'n nuwe stad daar gebou, Denizli, waar ons sendelinge Gert en Sonja ook op 'n punt 'n bediening gehad het. Nou, Laodicea was in die tyd van toe die boek Openbaring geskryf is, was dit 'n baie belangrike handelsentrum. Mense was welvarend, hulle was voorspoedig, dit was 'n spulpunt vir die bankwese, en die stad het ook vervaardig van sagte swart wol, het hulle in gespesialiseer, was luxe, matte en klere daarvan gemaak, en hulle was ook 'n leier in antieke medisyne. Mediese skool was daar in die omgewing, hulle het 'n oogsalf spesifiek gehad, wat oral in die Grieks-Romeinse wêreld verkoop is. En ongelukkig was daar ook 'n ou probleempie met die stad, en dit is dat hulle watervoorsiening baie swak was. So die nabygeleë Hierapolis was bekend vir sy natuurlike warmwaterbronne, en aan die ander kant, 16 km oos van hulle, was Colosse, wat 'n standhoudende koue natuurlike rivier gehad het. Laodicea het net 'n klompie waterbronne naby gehad by die Denizli bronne, wat baie ontreikend was, lou warm water, baie besoedeld. En om die probleem van watervoorsiening te oorkom, het Laodicea van 'n ondergrondse aquaduct gebou om die water nou vir die stad te lewer van die Denizli bronne. Maar op die roete van 8 km, deur klip en kleipype en sovoorts, het die water baie vuil en onaangenaam by die stad aangekom. En dit was nog warm, nog koud. En die sentrale reservoir in die stad waar die water gestort is, was baie vuil en baie onwelriekend. En is by hierdie werklikheid wat Jesus dan in sy brief aan hulle aansluit. Nou, Jesus begin sy brief aan Laodicea met 'n beskrywing van homself. Dit is 'n belangrike beskrywing omdat dit verband hou met wat hy uiteindelik vir hulle gaan oor berisp. Hy is een wat hy sê getrou was aan sy lewenswerk. Hy was getrou aan sy getuienis. Hy was getrou in sy skepingswerk, want hy noem homself skepper. Hy kan hulle dus aanspreek oor hulle lou warmgeit, omdat hulle nie beantwoord aan hulle doel nie. Hy het eintyd gedoen wat hy moes, hulle kennelik nie. En dan sê hy van homself, hy is die Amen. Hy is die een wat beveel en het geskied. Hy is die getroue en die ware getuie. Hy het nooit iets anders gesê as wat God vir hom gegee het om te sê. Hy het altyd die waarheid gepraat, selfs al het dit hom sy dood gekos. En vanuit hierdie beskrywing van Jesus, spreek hy dan die gemeente aan oor hulle dade. En hulle skiet erg tekort. Efesus se dade was bo verdenking. Saam met hulle inspanning en hulle volharding, soos wat Jesus vir hulle skryf, al was dit weer in hulle geval nie genoeg nie, omdat hulle eerste liefde verlaat het, die liefdelose gemeente. Thyatira se dade was interessant genoeg aan die groei, saam met hulle liefde, hulle geloof, hulle diens en volharding, soos wat Jesus ook in sy brief aan hulle skryf, maar dit was ook nie genoeg nie, omdat hulle in afgoderry en onsedelikheid verval het. Hulle was die korrupte gemeente. En Laodicea se dade was egter nog hier, nog daar. Nog koud, nog warm. So Sardes was hulle dade echt, was dit doodgewoon net nie goed genoeg. Nou, miskien het jy al die idee gehoor dat dit beter sou wees dat hulle koud was. Want as hulle geeste koud was, dan kon hulle miskien nog tot bekering gekom. Maar dis nie wat in die teks staan. Jesus sê, was julle maar koud of warm.
En hy verwys nou na hierdie beskrywing van hulle watervoorsiening. Die water van Laodicea was nie so lekker koud soos die water in Kolosse. En dit was ook nie so lekker warm soos die water in Hierapolis nie. Want dit het van die Tennessee bron afgekom en dit het louwarm daar aangekom. En julle weet self, 'n koppie koffie wat louwarm is, is nie lekker nie. Water wat louwarm is, is nie lekker nie. Koue water is lekker, warm koffie is lekker, maar louwarm tussenin is nie baie lekker nie. En net so sê Jesus, hou God nie van mense wat louwarm is nie. Wat nie warm of koud is nie, wat deeg vir niks nie, wat nie jou dors kan les nie en wat ook nie vir jou 'n ordentlike luxe koffiedrankie kan beteken. En wat doen die Here met mense wat geestelik lou is? Hy spoeg hulle uit sy mond uit, soos louwarm koffie of louwarm water. Nou Laodicea kon trots wees op hulle materiële voorspoed. Hulle was een van die rykste kommersiële sentrums in daardie tyd. Maar hulle het nie hulle geestelike louheid, hulle geestelike armoede, het hulle nie raak gesien. So hulle geestelike lewe was skerp in kontras met hierdie Jesus, die getroue een, die een wat beantwoord het aan sy doel, en in die oortreffende trap. En daarom raai Jesus vir hulle aan, en hy gebruik weer eens beelde wat hulle baie goed sou ken, om eerder ryk te word in God, suiwer goud van hom te koop, om onberispelik te word in hulle lewe, wit klere om hulle onsedelikheid te bedek, om 'n geestelike insig toe te neem, salf vir hulle oë te koop. En hierdie metafoor kom ook uit die omgewing waar hulle was, want hulle was bekend vir hulle bankwees, hulle was bekend vir hulle klerebedryf, en hulle was bekend vir hulle mediese skool spesifiek vir die salf wat hulle in die wêreld daar verkoop het. So Jesus sê vir hulle, al die geld in die wêreld kan nie opmaak vir die feit dat jy nie ryk in God is. Hulle geloof is so kosbaar soos goud, soos wat Petrus op 'n punt daaroor skryf. En dit is die ding waaraan hulle moet groei, nie in die materiële rykdom. En hulle moet trots wees op die feit dat hulle swart wolklere kan maak en hulle bekend is daarvoor in die wêreld nie. Nee, hulle moet wit klere by Jesus koop wat hulle onsedelikheid kan bedek, sodat hulle nie in onreinheid en onsedelikheid vasval, soos dit ook van Pergamum en van Thyatira waar was. En hulle moenie hoogmoedig wees oor die oogsalf wat met Demosthenes Philalethes verbind word. Hulle moet daaroor trots wees nie. Hulle eerder vra dat hulle die regte geestelike insig sal kry om regtig te verstaan wat die Here in hulle lewe wil doen, sodat hulle daar of koud of warm kan wees, maar nie louwarm tussen in die middel. So die oplossing vir hulle was om ywerig te begin om die Here te gehoorsaam, om aan sy stem gehoor te gee, om die geestelike deur van hulle persoonlike en hulle gemeentelike lewe oop te maak vir die Here, sodat hulle in gemeenskap met hom kan lewe. Nou Laodicea kon natuurlik aanstoot geneem het oor hierdie skerp boodskap, want dit is eintlik dinge waarop hulle trots was in hulle stad, wat die Here gebruik om hulle aan te spreek. En dat hulle nog herinner aan die water, wat nie so lekker gesmaak het en nie so lekker geruik het. Maar dan sê Jesus, hoekom spreek ek julle so skerp aan? Hy sê, elkeen wat ek lief het, hy gebruik die woord phileo, elkeen met wie ek vriende wil wees, elkeen wat ek vir wil wees, of wat ek wil hê vriende vir my moet wees, bestraf en tuchtig het. So wat Jesus sê is, ek is die Here, ek besluit hoe dinge moet werk, en ek wil hê dat julle moet doen soos wat ek vir julle vra, en as julle doen soos wat ek vra, as julle luister wat ek julle sê, dan is julle werklik my vriende. En in die aanspreek, en in die berisping, en in die teregwysing, lê eintlik vir julle die nabyheid met my, die gemeenskap met my. Spreuke 3 het al gesê, die Here tuchtig hom wat hy lief het. Ja, soos 'n vader die seun in wie hy behaag het, vers 1. En Hebreërs 12 haal dit aan, en sê, my seun, moenie die tuchtiging van die Here geringskat nie, moenie moedeloos word wanneer jy hierom bestraf word, want die Here tug die wat hy lief het, en hy straf elke seun wat hy aanneem. En dan kom die Here Jesus by die ding uit wat hy eintlik vir hulle wil sê, wat hy weet hulle lewe sal verander. Hy gebruik die prentjie dat hy by die deur is, en dat hy klop. En let op, dat het aan die een kant vir die, aan die gemeente van Laodicea gerig is, maar aan die ander kant ook baie persoonlik aan elke individu binnen die gemeente.
As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek instap by hom en saam met hom eet en hy saam met my. So wat Jesus doen is, hy nooi elkeen van ons tot 'n aktiewe gemeenskap met hom uit. Waar ons dit toelaat, waar ons toelaat dat sy woord ons aanspreek, waar ons dit wat hy vir ons sê doen, as dit deel van ons leer in ons lewe raak, daar het hy gemeenskap met ons. En begin ons om aan ons doel, koud of warm, om daaraan te beantwoord. En enigiemand wat hierna luister, en wat Jesus innooi in sy lewe, sal hierdie gemeenskap met God belewe. Een mens sou die vraag kom vra, hoekom Johannes die 7 briewe afsluit met hierdie brief aan Laodicea? Hoekom het hy so skrywe dat die mens die boodskap aan Smyrna, hulle getrouheid, of aan Philadelphia, hulle gehoorsaamheid? Dat die mens dit in jou gedagte kan hou, soos jy dit verder in die openbaring sal inlees. Die rede is, dat hierdie laaste uitnodig van Jesus, vir alle tye betekenisvol is. Dat hy eindelijk by elke gemeente, en eindelijk by elke lidmaat, en by elke gelovige, of iemand wat deel is van die geloofsgemeenskap, kom stilstaan. En vra om in te kom. En vra dat daar gemeenskap sal ontstaan rondom die woord, en waar hy dan sê, so gedoen word. As hy sê, sus gedoen word. En waar elkeen van ons regtig met erns die woord van die Here vat, en dit begin navolg. Om dit wat Jesus vir ons sê, nie te verwerp nie, nie te verander dat dit na ons smaak is nie, maar doen soos wat hy dit in die woord vir ons gee. Dan sal ons ervaar, en allemaal wat hierdie woord van die Here ter harte neem, persoonlik en ook as 'n gemeente, wat Smyrna en Philadelphia reeds ervaar het, dat die Here daar is, juis in vervolging, waar ons getrouheid van ons pyn en lyding vra, en waar ons met volhard ten spyte daarvan, maar ook, dat ons die oop deur van die evangelie sal ontvang, waar ons nie maar net bekend sal staan as 'n gemeente van 'n spesifieke plek, maar as 'n gemeente van die Here, wat hierdie wêreld 'n ongelooflike verandering kan bring. En daarvoor is dit nodig, dat elkeen van ons hierna luister, elkeen van ons begin om die Here te volg, elkeen van ons, dit wat die Here op ons hart lê uit die woord het, dat ons daai dinge begin doen, en ons 'n eendragtigheid daarom wil kry, sodat ons in ons gehoorsaamheid die oop deur van die Here kan ontvang, om in hierdie wêreld 'n verskil te maak. My vraag aan jou vanaand, as het jy al op hierdie roepstem gereageer? Amen. Pinkster is tradisionele tyd van gebed, en ek gaan nou bid, maar ek wil jou toch uitnooi, jy kan miskien die video stop, of pause dan nou vir die tyd, so dat jy self bid, en antwoord op wat die Here hier sê, want hy staan ook by jou lewe, en hy sê, ek klop, ek wil kom, om met jou maaltyd te hou, en jy met my, ek wil gemeenskap met jou, ek wil hê, dat ons 'n pad met mekaar saam sal stap, miskien is dit tyd om daar op te reageer, miskien is daar ander gebede wat jy graag sal wil bid in reaksie op die prediking, maar ook miskien voorbereiding doen vir ons gemeentes en ons kerk, vir ons land, vir die hele uitspeel van hierdie inperking, en miskien is daar ook spesifieke krisis in jou lewe waarvoor jy graag wil intree. So pause, bid, en dan kom jy weer terug na die afsluiting. Kom ons bid saam. Here, ons kan op soveel dinge konsentreer. Soveel dinge wat belangrik is, maar wat uiteindelik minder belangrik is as hierdie een sentrale waarheid is, wat 'n rol speel u in ons lewe? Staan u buite en beoordeel ons wat u sê van buite af? Of ons dit gaan doen of nie gaan doen? Of nooi ons u in om regtig op die troon van ons hart, op die sentrum van ons lewe, intrek te neem,
en wat daarop uit vir ons, soos wat die woord ons begelei, in hierdie wêreld as u gestuurdes in te span. Here, want uiteindelik gaan dit oor u self en oor die koninkryk wat u bou, en dit begin waar ons hart verander en waar ons by die punt kom dat ons niks anders meer wil doen as om aan u gehoorsaam te wees. En ek bid vir elkeen wat vanaand luister en wat nog nie by daai punt gekom het om die beheer van hulle lewens vir u te gee. Ek bid dat hulle daai gebed sal bid om u in te nooi, soos wat Openbaring 3 vers 20 vir ons gee. En dat hulle die wonder sal ervaar van die gemeenskap. Maar ek bid dit ook vir ons as 'n gemeente, dat ons nie maar half na u woord sal kyk om te kyk, hierdie goed kan ons doen, daai goed kan ons nie doen, hierdie goed verstaan ons so en ander verstaan dit anders, en dan dat ons op 'n manier eenvoudig almal maar toelaat om te doen wat hulle wil doen. Maar dat ons as 'n gemeente erns sal maak met u woord en niks anders sal glo of doen wat nie baie spesifiek met die woord ooreenkom. En ek bid dit vir ons kerk, Here, dat ons kerk 'n kerk weer van die woord sal raak. 'n Kerk wat regtig erns sal maak daarmee om gehoorsaam te wees in morele en etiese en enige ander saak wat met disippelskap en met die koninkryk te maak het. En ek bid dit vir die wêreld, kerk, Here, dat die skeidslyne so sal raak dat daar in ons hierdie begeerte reg deur die wêreld sal ontstaan om getrou te bly in wat U in die woord vir ons sê. En dat daar weer 'n eenheid in die waarheid sal kom sodat hierdie wêreld kan glo. Want dit is hoe U dit bedoel het. Dat waar ons een is in die waarheid, waar ons geheilig is in die waarheid, daar kan die wêreld U glo as die ware en die egte God wat ook hulle lewens kan verander. En gee ons genade om in ons besig wees met Openbaring dieper ingelei te word nou in hoe u verlossende oordeel werk, om die diep dinge te kan verstaan, maar ook die oppervlakkige verklarings 'n slag net een kant toe te kan skuif en by die hart van wat u vir ons wil sê in hierdie Pinkstertyd daarby uit te kom. Ons vra dat Here in die naam van Jesus Christus ons vra dat die Gees regvaardig sal raak oor ons. Amen. Jy is nou welkom om jou dankoffer te gee met SnapScan. Jy kan jy EFT ook gebruik, en ek sal aan die einde ook weer die kode vir jou gee, so dat jy kan gebruik. En ons gebruik weer lied 442, Gees van God wat in my woon, waarin ons onsself toewy aan die Here.
ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die Gees en die bruid sê kom. En die wat hoor moet sê kom. En die wat dors het, moet kom. En die wat wil, laat hulle die water van die lewe neem, verniet. Die genade van die Here Jesus is met julle almal. En die gemeente sê, kom.